Die Ou Testament se opstanningsverwysings waarna ons sover gekyk het was hoofsaaklik op persoonlike verwagtinge soos ons gesien het in Job 19 vers 25 tot 27, Hebreërs 11 vers 17 tot 19, Psalm 49 vers 15 en Psalm 171 vers 20 en op beloftes oor die toekoms gegrond soos gesien in Daniël 12 vers 1, vers 2 en vers 13. Maar Daar is ook nog die geïnspireerde verslae van gevalle waar mense uit die dood opgewek was. Die eerste opstanding wat genoem word is die van Moses in Deuteronomium 9 en Lukas 9 vers 28 tot 36. Gedienne Israel se monargie tydperk was die seun van die weduwee van Sarfat in 1 Konings 17 vers 8 tot 24 en die seun van die Samofitiese vrou in 2 Konings 4 vers 8 tot 37 ook opgewek. Toe Christus op aarde was, het hy die seun van die weerwewe van Nain in Lukas 7 vers 11 tot 17 opgewek, Jairus se dogtertjie in Lukas 8 vers 40 tot 56 en ook vir Lazarus in Johannes 11. Behalwe vir Moses was al hierdie mense opgewek as sterflinge net om weer uiteindelik te moet doodgaan. Hierdie gevalle bevestig ook die Bybelse leering van die bewusteloose toestand van die dode. Soos ons reeds gesien het in Job 3 vers 11 tot 13, Psalm 115 vers 17, Psalm 146 vers 4 en ook Prediker 9 vers 5 en vers 10. Nie een van hierdie verslae en nie een van die ander Bybelse opstanningsverhale maak melding van 'n vermoedelike hiernamaalsse ondervinding nie. Hierdie week gaan ons die opstanningsondervindings wat voor Christus se dood en opstanding plaasgevind het van naderby beskou. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Saterdag 29 Oktober. Haai, goeiemôre baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les, saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 5 Opstandings voor die kruis. En ons lesse vandag vir Sondag 23 Oktober is die opstanding van Moses. Ons gehelteks vir hierdie week vind ons in Johannes 11 vers 25 en vers 26. Dit lees soos volg. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe in my glo, sal nooit sterf tot in ewigheid nie. Glooi jy dit? Johannes 11 vers 25 en 26. Ek lees weer. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe in en in my glo, sal nooit sterf tot in ewigheid nie. Glooi jy dit? Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe week se les hier waar ons meer kan leer oor u woord en hierdie baie belangrike onderwerp van die opstanding. Hemelse Heer, help ons asseblief om u woord reg te verstaan, mag u gees ons lei wat die woord ingegee het, ook dit aan ons verduidelik. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Dan sê, baie dankie dat julle saam met ons inskakel met uh, die nuwe reeks uh uh um loadsheddings in met die agenda van die sosiale media platforms maar dit is nogal vir ons weer moeilik om alles op datum en op tyd te te, te doen. So baie dankie vir julle geduld wat dit aanbetref. Ehm um, maar kom ons gaan sommer dadelik oor na ons les toe. Ons is by Sondag 23 Oktober die opstanding van Moses. En hulle sê in die lesie ehm um, lees Judas 9 en Lukas 9 vers 28 in tot by 36 dan vra hulle watter bewyse word in hierdie verse vir die opstanding van Moses se liggaam gevind. Nou ek wil nie ons moet eers gaan na Lukas 9 vers 28 tot 36 maar ek het nou nie tot daar gegaan ek het 29 tot 33 gevat. Ehm um, ek is nie nodig om al daai verse te lees nie. Jy kan dit gaan lees as jy wil, maar vir tyds onthaal het ek gevat van 29 tot by vers 33 en dit lees. En hierdie praat van die verheerliking van Jesus op die berg. En sê, terwyl hy bid, het die voorkoms van sy aangesig anders geword en sy klere skitterend wit. En daar was twee manne in gesprek met hom. Dit was Moses en Elia. Hulle het in heerlikheid verskyn en van sy uitgang gespreek wat hy in Jerusalem sou volbring. En Petrus, en die wat saam met hom was, was deur die slaap oorweldig. Maar toe hulle wakker word, sien hulle sy heelykheid en die twee manne wat by hom staan. En toe hulle van hom weggaan, sê Petrus vir Jesus: Meester, dit is goed dat ons hier is. Laat ons dan drie hutte maak, een vir U en vir Moses een en een vir Elia. En hy het nie geweet wat hy sê nie. Nou hierson vind ons in die verheerliking van Jesus op die berg dat hierdie twee manne, Moses en Elia, on Jesus verskyn. Nou waar kom hulle vandaan? Waar van Elia weet ons 2 Konings 2 vers 11 en jy kan vanaf vers 1 ook lees vir konteks. Is waar ons lees van Elia wat opgeneem is. Dit sê en terwyl hulle hierdie hulle is nou Elisa wat saam met Elia was. Want Elisa het Elia ons opgevolg. So 2 Konings 2 vers 11 en terwyl hulle aldeur loop en spreek kom daar met eens 'n een wa van vier met perde van vier wat skeiding tussen hulle twee maak en Elia het in die storm na die hemel opgevaar. So hier praat van Elia wat opgevaar het lewendig in die hemel. So Elia het nie dood gegaan nie. So dan baie duidelik as ons hierso lees van Elia wat aan Jesus verskyn het, kan ons weet dit is nie 'n gees of 'n spook nie maar dit is Elia in ligga wat hy het in ligga natuurlik met 'n verheerlikte ligga wat ons almal gaan kry. Ehm um, ehm um, het hy aan Jesus verskyn. Maar nou wat dan nou van Moses? Want wat lees ons van Moses? Ons lees van Moses in Deuteronomium 34 vers 5 tot by vers 7 die volgende. Toe het Moses die knegt van die Here daar gesterwe in die land Moab volgens bevel van die Here. En hy het hom in die dal in die land Moab teenoor Beth-boar of Beor begrawe. En niemand het tot vandag toe sy graf geken nie. En Moses wat 120 jaar oud toe hy gesterf het, sy oog was nie verswak nie en sy krag het nie vergaan nie. So hier praat dit van waar die Here self vir Moses begrawe het en dit sê dat hy gesterf het 120 jaar oud. Hoe verskyn Moses dan nou? Hierso aan Jesus aan die verheerliking op die berg. En dit word natuurlik nou ook gebruik in die sien as jy doodgaan, gaan jy hemel toe, anderster hoe was Moses dan daar gewees? Maar die Here het vir ons Judas hoor 'n vers 9 gegee om vir ons duidelik te hier oor te gee. Kom ons lees dit. Maar toe Micha, en ons het reeds in 'n vorige studie gesien dat Michaël wat beteken hy wie is soos God is. Dit is die benaming van Jesus voordat hy een van die benamings van Jesus voordat hy vlees geword het op die aarde in aard toe gekom het. So toe Miguel die aartsengel met die duiwel in woordestryd was oor die liggaam van Moses, het hy geen oordeel van laster durf uitspreek nie, maar het gesê die Here bestraf jou. Nou, hoekom was daar 'n woordestryd oor die liggaam van Moses? Want Moses is liggaamlik opgewek. Onthou toe Jesus opgewek is. Is sy liggaam agtergebly? Nee. Jesus se liggaam is opgewek en dit gaan ook gebeur met die gereddes aan die einde van die dag. Ons gaan liggaamlik opgewek word. Die grafte gaan oopgaan. En so het dit dan ook nog gebeur met Moses. Daarom kon Moses en Elia aan Jesus daarsoort verskyn. Nou die lesie sê vir ons hierso. Skielik. <coughs> sommige Griekse kerkvaders van Alexandrië het geredeneer dat toe Moses gesterf het daar twee Mosesse gesien was een lewend in 'n geestelike vorm en 'n ander een wie se liggaam dood was een Moses wat saam met die engele hemel toe opgevaar het die ander een wat in die stof van die aarde begrawe is en uh, jy lees dit in uh, Origin Humilities on Joshua 2.1 uh, Clement of Alexandria Stromata 6.15 Ehm um, dis die naam van die geskrywe waar jy dit kry. Nou maar hierdie veronderstelling is geheel en al gegrond op die Griekse konsep, die heidense Griekse konsep van die onsterflikheid van die siel. Dit is nie wat ons in die Bybel vind nie. En daarom speel Judas 9 so 'n belangrike rol waar daar vir ons duidelik gewys is dat Moses is opgewek. En daarom het hy, soos Elia in liggaam natuurlik verheiligde liggame aan Jesus verskyn. Hier is 'n pragtige aanhaling uit die boek Patriarge en Profete bladsy 478 en 479. Ek wil dit graag vir julle lees. Dit sê: Christus self, vergesel van die engele wat Moses begrawe het, het van die hemel neergedaal om sy slapende heilige op te wek. Vir die eerste keer sou Christus iemand uit die dode opwek. Toe die forse van die lewe en sy skitterende dienaars die graf genaak, was die Satan vir sy heerskappy gevrees. Christus het hom nie verlaag om met die Satan te twis nie, maar Christus het dit alles na sy Vader verwys deur te sê: "Die Here bestraf jou." Judas 9. Die opstanding was vir ewig verseker. Die Satan was sy prooi ontneem. Die regverdige dodes sou weer leef en hoekom het die duiwel met die Here gestry? Want hy het geglo dat hy het mag oor die dode en dit is sy dit is sy eiendom. En hoe waag die Here om te kom om hom op te wek? Maar die Here het eers met hom gestry nie want hierdie was 'n versekering geweest dat die dode weer sou lewe. Hier is 'n vers wat ek gemis het al die jare. Ek het hierdie al baie gelees. En ek weet of julle het opgetel dat toe ons dit gelees het nie. Lucas 9 vers 30 en 31 en dit is fenomenaal dit sê hyso en daar was twee manne in gesprek met hom dit was Moses en Elia hulle het in heerlikheid verskyn en van sy uitgang gespreek wat hy in Jeruselem sou volbring wat beteken hierdie waarvan dit Moses en Elia gespreek van sy uitgang gespreek wat hy in Jeruselem sou volbring nou ek wil so graag uh met julle al die vertalings wat ek het deel maar dit is nou ongelukkig nie moontlik om nou al daai vertalings nie maar waarop dit basies neerkom is dit wat ons ook vind in die uh nuwe lewende vertaling ek is baie liever die nuwe lewende vertaling nie maar as dinge wat hy bietjie duideliker sê wat baie keer onduidelik is in die ou vertaling uh mag gebruik maar die ou vertaling altyd as my blou druk maar hierson sê dit in Lukas 9 vers 30 en 31. Tweede twee mans Moses en Elia verskyn en met Jesus begin praat. Hulle was glansryke voorkoms. Hulle het met Jesus gepraat oor hoe hy God se plan sal volvloer deur in Jerusalem te sterf. Hoekom het hulle aan hom verskyn? Want hulle het aan Jesus verskyn om hom moed te gee. Want hier was 'n klein miniatuur voorstelling van die wederkoms. Want wanneer die Here op die wolke kom, gaan daar twee groepe mense wees wat gered is, die wat in die grafte is en die wat gaan lewe, wat nog nie gesterf het nie. En hierdie was die teenoorwording van daai groep mense geweest. Elia, die mense wat gaan lewe wanneer Jesus kom, Moses, diegene wat opgewek gaan word uit die dode wanneer Jesus kom. En hier het hulle gekom om Jesus te versterk om te sê, dit is hoekom u gaan sterf. Dit is hoekom u hierdie prys gaan betaal sodat ons die ewige lewe kan hê sodat die kinders van God die ewige lewe kan beërwe. Die wat gaan lewe wanneer Jesus kom en die wat opgewek gaan word. En dit is waarvoor waarvan hulle twee simbool was om Jesus te kom versterk. Nou vra die lesie ook vir ons hierso in die vraag hieronder. Moses was nie toegelaat om die aardse Kanaan binne te gaan nie. Jy lees dit in Deuteronomium 34 vers 1 tot 4. Maar was na die hemelse Kanaan geneem? Natuurlik toe hy lokhoblik opgewek is. Wat leer dit ons oor hoe God mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. En dit verwys na Efesiërs 3:20. En die antwoord is in Efesiërs 3 en ek wil graag met u deel vanaf vers 14 tot by vers 21 en dan gaan ek ook hiermee afsluit. En dit lees soos volg. Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus. Van wie ek van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang. Dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om dit kragversterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is en die liefde van Christus te te ken wat die kennis oortref sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God en aan hom wat mag het om te doen verbo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Maandag 24 Oktober. Wat ek het hom 'n bietjie groter maak. Die komputer het nou afgegaan en alles uitgegooi. So gaan toe kom net vir iedag groter maak. Goed, die opskrif vir vandag se les is twee Ou-testamentiese gevalle. En hulle vras moet kyk na 1 Koning 17 vers 8 tot 24 en 2 Konings 4 vers 18 tot 37. En dan vra hulle watter ooreenkomste en verskille sien jy in hierdie twee opstandings? Nou ek gaan nou nie die hele vertyds ontlawe 1 Konings 17 vers 8 tot by 24 lees nie. Ehm um, ek gaan vers 21 en 22 lees. En dit sê: Daarop het hy hom 3 maal uitgestrek oor die kind en die Here aangeroep en gesê: Here my God, laat die siel van hierdie kind tog in hom terugkeer en die Here het Elia verhoor en die siel van die kind het in hom teruggekeer sodat hy weer lewendig geword het. En dan 2 Konings 4 vers 18 tot 37 weer eens gaan nie. Ek <coughs> skies vers 18 tot 37 lees. Nee, ek gaan net 34 en 35 lees. U kan gerus die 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 ander gaan lees op die tyd. So jy 2 Konings 4:34 en 35 lees soos volg. Daarna klim hy op en gaan lê op die kind en sit sy mond op die sy mond en sy oë op die sy oë en sy hande op die sy hande en buig oor hom neer en die vlees van die kind het warm geword. Daarna het hy teruggekom en in die huis heen en weer geloop en dan opnuut op te klim en oor hom neer te buig en die seun het sewe maal genuis en die seun het sy oë oopgemaak. So watter ooreenkomste en verskille sien jy? in hierdie twee opstandings is wat hulle hierso vra. Nou in Hebreërs 11:35 lees ons van vroue wat hulle dode deur opstanding teruggekry het. En dit is juis hierdie twee gevalle waarna Hebreërs 11 vers 35 verwys. Hierdie eerste een het ons gelees het in 1 Konings uh, hoofstuk 17 was gedurende die tyd toe koning Agab en sy huweliks vrou Isabel 'n baie groot invloed op Israel uitgeoefen het. Soveel so dat Israel in afval was. Dat hulle hulle rug op die Here gedraai het. God het 'n groot roegte gestuur. En toe het God Elia beveel om na Sarfat te gaan, na 'n arm Fenisiese wiewe wat juis besig was om haar laaste kosse bymekaar te maak om vir haarself en haar seun te maak en dan dood te gaan van die honger. Maar God het 'n groot wonderwerk laat gebeur deur die profeet Elia en hierdie meel en die olie het nie opgraak nie tot na die droogte verby was nie. En toe na verloop van tyd het hierdie seun siek geword en het gesterf. En die moeder het haarself gewend na die profeet Elia en Elia op sy beurt het die Here aangerop. En dan lees ons in 1 Konings 17 vers 22 en die Here het Elia verhoor en die siel van die kind het in hom teruggekeer sodat hy weer lewendig geword het dit is nou 1 konings 17 vers 22. Maar nou wil ek gou-gou ietsie aanspreek hiesop. Want ons het in die begin van ons lesse het ons gesien dat ehm um, 'n mens het nie 'n siel nie, maar 'n mens is 'n siel. 'n Mens het nie 'n siel wat apart van homself leef nie nou wou wou sê hierdie gedeelte dan vir ons en die siel van die kind het in op teruggekeer. Wel, ek wil u graag verwys ehm um, na 'n ander vertalings ook. Ehm um, en en u gaan sien dat die woord siel wat vertaal is siel of sou partykeer in die Engels is nie altyd die wese self nie, maar dit kan jou intelligensie of dit kan die self die lewe self eh eh beskryf. Um, kom ons kyk gou-gou na 'n paar ander vertalings. As ons waar dit sê en die siel van die kind het in hom teruggekeer. Dit beteken bloot dat die lewe in hom teruggekeer het. Kom ons gaan verder. Die tweede opstanding. <coughs> en ek wil net noem as jy graag 'n Zoom meeting wil bywoon waar ons spesiaal na hierdie dinge gaan kyk, gesels op my, asseblief in die kommentaar gedeelte onder en sê ek wil graag Zoom 'n 'n bespreking bywoon a, oor hierdie onderwerp ehm um, in in ek sal bly wees as ons 'n paar mense bymekaar kan kry om dit te kan doen. So hierdie tweede opstanding wat in 2 Konings 4 vers 18 tot 37 is. Ehm dit gebeur in Shunem. Is 'n klein dorpie uh, van die gebergte Gilboa. En Elisa het 'n arm weduwee gehelp daarso. As jy nou kyk vanaf vers 1 van 2 Konings 4, ehm um, waar uh, die kanne wat sy gebring het om die olie in te gooi het nooit op geraak het sy het na buurmeie toe gegaan nader aan na, daardie kanne gaan al en die kanne het nooit op geraak nie en toe later in Shunem ehm um, het eh uh, Elisa hier is nou net Elia nê twee konings is nou Elisa het hy na haar reggetroude vrou gegaan sy het geen kinders gehad nie en uh, die profeet het vir haar gesê dat sy geboorte 'n seun sou skenk en dit het toe so gebeur Ehm um, en hierdie kind het groot geword, gegroei, was gesond en vol lewe, maar toe eendag het hierdie kind siek geword. Hy het, het sy paakse in my kop is baie seer en hy's op sy ma se skoot oorlede. En uh, hierdie sonamitiese vrou het toe na die Berg Karmel toe gegaan waar Elia toe vertoef het. Ag, skus nie Helene, Elisa. En sê daar vir hom gevra asbief kom saam met my. En Elisa het 'n uh, diere ge nader en om gebed deure gevra en om die kind lewendig te maak en die kind het weer gelewe. Nou hierdie twee vroue het verskillende agtergronde maar hulle het, het dieselfde reddende geloof gehad. Hierdie fenisiese vrou het die uh profeet Elia ge, gehuisves toe dit baie moeilik was in Israel en almal sy lewe gesoek het. Die sunamitiese vrou het 'n spesiale kamer gebou vir die profeet Elisa sodat hy plek kon hê om te bly wanneer hy daar in daai area is. Uh, intou die twee kinders gesterf het, het hulle gelowige moeders hulle na die twee profete van God gewend. En toe die vreugde om hulle kinders weer lewendig te sien ondervind. Ons vra aan die einde van die dag. <coughs> hierdie is wonderlike verhale, maar hoeveel onvermelde persone is daar nie vir elkeen van hierdie verslae? wat sulke wonderwerke ondervind het nie. Ek dink wat die les hier basies wys ons sê is hoeveel van ons het nie albei 'n graf gestaan waar 'n moeder se hart stukkend is waar haar kind nie aan haar teruggegee is nie. Nou met dit in gedagte. Wat behoort hierdie hartseer feit ons te leer? Oor net hoe die beloofde opstanding aan die einde van die tyd die middelpunt van ons geloof moet wees. En dit is waar as ons nie die hoop van die opstanding gehad het nie watter hoop het ons gehad dat ons nooit die vooruitsig gehad om ons geliefdes, ons kinders ooit weer te sien nie vir al die wat hulle kinders in die dood afgestaan het maar ek wil graag afsluit met hierdie pragtige gedeelte ehm uh, wat ons vind in 1 Petrus 1 vers 3 en vers 4 dit is so mooi dit sê geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode sodat ons se onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry wat in die hemele bewaar is vir ons. Dinsdag 25 Oktober, die seën van die weduwee van Naam. Nou in Handelinge hoofstuk 10 vers 38 lees ons en dit praat hier van Jesus. Dit sê hy, dis nou Jesus het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was op wat God met hom was. Nou baie van die Jode het geglo dat Jesus die beloofde Messias was juis oor hierdie bediening van Jesus aan die behoeftiges en die hartseer mense. Hierdie aanhaling uit Skryde na Christus bladsy 11 en 12 wat ek graag vir u wil lees dit sê daar was dorpe waar daar nie in een enkele huis te versigting van 'n sieke gehoor is nie want hy het daardie dorpe besoek en al hulle siekes genees sy werk het getuig van sy goddelike salwing liefde barmhartigheid en ontferming het uit al sy dade gestral met tere medelee het hy die mense kinders beheen hy het die menslike natuur aangeneem sodat hy die mense behoeftes kon verstaan die armoedigste en nederigste was nie bang om hom te nader nie selfs kindertjies het tot hom aangetrokke gevoel dis skryf na Christus wat sy 11 en 12. En dan vra hy lesie vir ons, ons moet kyk na Lukas 7 vers 11 tot 17 en dan vra hulle watter belangrike verskil is daar oor wat gebeur tussen hierdie opstanding en die tweede waarna ons gister gekyk het. Nou Lukas 7 vers 11 tot 17 lees ons vol. En die dag daarna was hy op weg na 'n stad met die naam van Nain. En baie van sy dissipels en 'n groot menigte het saam met hom gegaan. En toe hy na nou by die poort van die stad kom, word daar net 'n doeye uitgedra. Die enigste seun van sy moeder en sy was 'n weduwee, en 'n groot menigte van die stad was by haar. En toe die Here haar sien, het hy innig jammer vir haar gevoel en vir haar gesê: Moenie ween nie. Weenie. En hy het nader gegaan en die baar aangeraak. Daarop staan die draer stil en hy sê: Jongman, Ek sê vir jou, staan op. En die dooie het regop gaan sit en begin praat. En hy het hom aan sy moeder teruggegee. En vrees het almal aangegryp terwyl hulle God verheerlik en sê, 'n groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk besoek.' En hierdie woord aangaande hom het uitgegaan in die hele Judéa en in die hele omtrek. Nou Dit was die teenwoordigheid van Jesus wat hierdie hele prentjie verander het. Daar was baie mense wat hierdie wonderwerk aanskou het en hulle het geweet hulle sien die teenwoordigheid van iemand wat baie spesiaal is. Hulle het hom genoem 'n groot profeet. Nou gister het ons gekyk na die weduwee, die Fenisiese weduwee in 1 Korinthis 17 vers 8 tot 24. Ons het ook gister gekyk na die Sunamitiese vrou in 2 Konings 4 vers 18 tot 37 waar hierdie twee vroue vir Elia in 1 Konings 17 en Elisa in 2 Konings hoofstuk 4 gevra het vir hulp toe hulle seuns gesterf het. Maar hierdie weduwee van Naen het nie vir hulp gevra nie. Sy is gehelp sonder dat sy gevra het. Wat beteken dit? Dit beteken dat God vir ons omgee selfs wanneer ons nie in staat is nie of Wanneer ons te onwaardig voel om hom verhoop te vra. Jesus het die probleem raakgesien en dit hanteer. En dit was so tipies van Jesus regdeur sy eerste bediening. Die vraag aan die einde van die dag sê ware godsdiens is om vir die wees en die weduwees rondom ons te sorg. Uh jy lees in Jakobus 1 vers 27 jou redelike godsdiens is om jou vlekloos te bewaar van die wêreld en om die wees in die wederwees te bedien. Nou alhoewel ons en ek stem mooi saam met hierdie volgende stelling hier. Dit sê alhoewel ons klaar blyklik nie in staat sal wees om die tipe wonderwerke te doen wat Jesus gedoen het nie. Ek wil daarmee verskil want uh, Jesus het gesê in Johannes 14 vers 12 vir waar vir waar ek sê vir julle weer my glo die wonder wonderwerke die, die werke wat ek doen sal hy ook doen en hy sal groter werke doen as dit omdat ek na my vader gaan so daar, daar was al eh uh, die disippels het dit gedoen waar waar dowa is ehm um, opgewek is en dit gaan weer gebeur maar die vraag wat gevra word hierso wat kan ons doen om hulle wat rondom ons seer kry te bedien wat kan ons doen om die mense wat rondom of wat in ons wêreld is as ek praat van ons wêreld daar waar ons woon daar waar ons winkels toe gaan daar waar ons werk daar waar ons inkopies doen of wat ook al. Ehm um, die mense met wie ons se doen dit in ons lewens wat rondom ons is. Daar's baie mense wat seer, seer het. Daar's baie mense wat wat moed verloor het. Daar's selfs mense wat daaraan dink om hulle eie lewens te neem mense wat stikkend is nie net liggaamlik nie maar ook verstandelik geestelik emosioneel nou wat kan ons doen om om hierdie mense te bedien hierdie mense wat so seer is daar is kan net een antwoord wees dit moenie vir ons iets wees wat ons probeer doen nie dit is iets wat natuurlik uit ons uit moet vloei hoekom sê ek so want as ons die Here gaan toelaat om in ons te woon As Jesus in my woon, gaan hy deur my uitdryk na hierdie mense toe. Dit gaan 'n natuurlike neiging wees om om 'n hart te hê om hierdie mense te bedien, want dit sal Jesus wees wat in my woon. So wat kan ek doen? Ek moet seker maak ek het 'n verhouding met die Here. Ek moet hom elke dag nooi om die spinne rakke en die sondes in my hart te verwyder, my skoon te maak en elke dag opnuut in my hart te kom woon en in my en deur my te leef. Ek koop dit is ook u begeerte in u gebed. Ek wil u net herinner as u dit nog nie getoon het nie, druk u subscribe knoppie en dan ook die klokkie en u sal dan in kennis gestel word van al ons opnames wat ons oplaai. Druk ook asseblief die like knoppie en share knoppie en deel dit dan op al die platforms wat u beskikbaar het. Um ek wil ook graag u aandag vestig op hierdie show môre Knoppie. As jy dit gaan klik, gaan u na ons skakels toe gaan. Wat vir hierso hierso gevat na les 2 die PDF. As jy daarop klik, gaan u die les in PDF vorm kry. Daai gaan u na die Facebook bladsy toe vat. Daar gaan u na die weblys toe vat en daarie is die invite skakel na ons WhatsApp audio groep toe waar die les elke dag in audio 'n baie la formaat uh, opgelaai word vir baie minder data die van u wat graag 'n bydrae wil maak, daarsoos ons besonderhede, bank besonderhede. Baie dankie vir die wat al reës 'n uh, bydrae gemaak het en dankie dat u ook 'n bydrae gaan maak. Woensdag 26 Oktober, jaar Jesus se dogter. Nou ons bespreking vir hierdie week is opstandings voor die kruis. En as ons gaan kyk na hierdie opstandings voor die kruis, byvoorbeeld Moses wat 'n uh, seker die grootste leier van Israelit was as ons gaan kyk wat ook opgewek is as ons kyk na die arm Fenisiese weduwee sy was glad nie Israeliet gewees nie in 1 Konings 17 as ons kyk na die Shunamitiese vrou in 2 Konings 4 sy was ook nie Hebreër gewees nie en dan die weduwee van Na'in um, in Lukas 7 en uh, sy was heel waarskynlik 'n Israeliet gewees en dan jaaries en ons ons gaan vandag in Markus 5 gaan ons bietjie na jaaries kyk. Ehm um, en hy was 'n heerser van die sinagoge. So hy was 'n Israeliet geweest moontlik in Kapernium. Nou as ons na al hierdie mense kyk na hierdie opstandings voor die kruis, sal ons sien dat hierdie opstandings nie tot enige spesifieke etnise groepe of sosiale status beperk nie. Afgesien van hulle verskillende kulturele agtergronde was hulle almal deur God se lewengewende mag geseën. So kom ons kyk na hierdie eh uh, heerser in 'n sanagogiese verhaal ehm um, in Markus 5 vers 21 tot 24 en dan 35 tot 44, uh, 43. En ek gaan ehm um, nou verduidelik hoekom ons soveel verse skiep. Kom ons lees Markus 5 vers 21. Int toe Jesus weer in die skei toe gevaar het, na die ander kant, het 'n groot menigte by hom vergader. En hy was by die see. En daar kom een van die owerstes van die sinagoga met die naam van Jairus. En toe hy hom sien, val hy aan sy voete neer en smeek hom dringend en sê: "My dogtertjie is op haar uiterste. Kom lê haar die hande op sodat sy gesond kan word en sal lewe." en hy het saam met hom gegaan en 'n groot menig het hom gevolg en hom verdrink. Nou vers 25 praat dan nou waar begin praat van hierdie 'n uh, vrou wat vir 12 jaar in bloed vloeiing gely het. En dit is hoekom ons dan nou skiep tot by vers 35. Hier gaan hy uh, 'n geskrewe van Jairus en sy dogtertjie verder van vers 35 af van Markus 5. Ons lees dan verder. Terwyl hy nog spreek, kom daar mense van die owerste van die sinagogeshuis en sê ie dogter is dood waarom val u die meester nog lastig maar dadelik toe Jesus die woord hoor wat gespreek is sê hy vir die owerste van die sinagoge moenie vrees nie glo net en hy het niemand toegelaat om saam met hom te gaan nie behalwe Petrus en Jakobus en Johannes die broer van Jakobus en hy kom by die huis van die owerste van die sinagoge en sien 'n remoer mense wat baie ween en huil En toe hy binne gaan sê vir hulle: "Waarom gaan julle so te kere en ween julle? Die kinders is nie dood nie, maar slaap." En hulle het hom uitgelag, maar hy het almal uitgedryf en die vader van die kind saamgeneem en die moeder wat by hom was en ingegaan waar die kind lê. Toe gryp hy die kind, die hand van die kind en sê vir haar: "Talitha kumi," wat as dit vertaal word beteken: "Dogtertjie, ek sê vir jou, staan op." En die dogtertjie het dadelik Uh, opgestaan en begin rondloop van sy was 12 jaar oud en hulle was uitermate verbaas en hy het hulle nadruk met nadruk beveel dat hulle niemand dit moes weet nie en gesê dat daar vir haar iets te ete gegee moes word. So die vraag wat aan gevra word wanneer ons gekyk het nou hier in Johannes 5 is. Wat kan ons leer oor die dood uit die volgende woorde van Christus waar hy gesê het in vers 39 Die kind is nie dood nie, maar slaap. Hierdie mense het 'n fout gemaak. Ehm um, dat hulle gedink het sy is dood, dat sy nie werklik dood was, sy het eintlik net geslaap het. Wel, hierdie konsep dat die dood beskryf word as 'n slaap is nie iets nuuts nie. Ons het reeds al in vorige lesse gelees in Daniël 12 vers 2 wat sê en baie van die wat in die stof van die aarde slaap Nou duidelik het hierdie profeet nie bedoel mense letterlik slaap nie. Het bedoel hulle is dood. Maar kyk wat sê hy wat gaan met hulle gebeur? Sal ontwaak. Hy sê dan sommige tot die ewige lewe en sommige tot tot groot mateheid vir ewig afgryslik. So, let wel. Hierdie mense wat in die stof van die aarde slaap, dis die beskrywing daarvan daai dood. Hulle sal ontwaak diese het gered is nie maar sommige tot die ewige lewe dis die wat gered is en sommige tot groot mate tot vir ewig afgryslik dit is die wat verlore is so almal wat dood gaan in vandag of hulle gered is of nie gered is nie is mense wat volgens die Bybel in die stof van die aarde slaap daarom en ons het hierdie al gelees in Johannes hoofstuk 6 herhaal Jesus hierdie en ek lees Johannes 6 vers 39. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit sal opwek in die laaste dag. Nou wat beteken die woord opwek? Dit beteken wakker maak, reg? En hoofstuk uh, uh, Johannes 6 vers 40. En dit is die wil van hom wat my gestuur het dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag. Vers 44 herhaal Jesus en ek sal hom opwek opwek in die laaste dag. Vers 54 van Johannes 6 en ek sal hom opwek in die laaste dag. So baie baie duidelik is hierdie konsep dat wanneer iemand sterf, dood is dat dit beskryf word as 'n slaap is in die Ou Testament en in ander gedeeltes ook wat ek nou gaan lees nie en ook in die Nuwe Testament waar dit Jesus self ook as 'n slaap beskryf word. Hoekom noem Jesus dit 'n slaap? Want almal gaan opgewek word. Ons lees dit mos nou hierso. Daar's baie wat in die stof van die aarde slaap, hulle sal ontwaak, wakker gemaak word. Dis hoekom dit as slaap genoem is, want daar's 'n tweede dood en daardie dood is nie 'n slaap nie, want daar gaan nie enige opwekking daaruit wees nie. Ons vrae aan die einde van die dag vra hierdie volgende. Die woorde van Jesus moenie vrees nie, glo net in Markus 5 vers 36 wat hy vir Jairus gesê het, beteken nog steeds baie vir ons vandag. Hoe kan ons leer om dit toe te pas? Selfs te midde van vreesaanjaande situasies wat juis die belangrikste tye is wanneer ons moet aanhou glo. Hoe kan ons vashou in hierdie woorde van Jesus waar hy sê moenie vrees nie glo net nou die Bybel sê die grootste vyand is die dood dis die laaste vyand wat ons hoef te vrees maar dan hoef ons ook nie eers te vrees nie want ons sien baie duidelik Jesus noem as ons nou moet sterf of 'n geliefde moet sterf hy noem dit 'n slaap want ons gaan opgewek word en hoe kan ons seker wees daarvan Ek wil afsluit met hierdie pragtige gedeelte Openbaring 1 vers 17 en vers 18. Johannes is op Patmos as 'n gevangene en Jesus openbar homself aan Johannes. En ons lees hierson vers 17. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete. En hy het sy regterhand op my geleen vir my gesê, hier staan sy woorde: Moenie vrees nie. Ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood en kyk ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Ons het nie nodig om te vrees nie. Want ons Here het die sleutels van die doderyk en van die dood. En hy's die enigste een wat ons kan wakker maak uit daai diep spreekwoordelike slaapheid. Ons hoop is in Christus in die opstanding en ons weet dit is waar, want hy het die sleutels van die doderyk en van die dood. Donderdag 27 Oktober, Lazarus. En hulle vra ons om kyk na Johannes 11 vers 1 tot vers 44 en dan vra hulle: Hoe was Jesus deur die siekte en dood van Lazarus verheerlik? En kom ons kyk Johannes 11 vers 1 tot 44. Dit lees soos volg. En daar was 'n man siek, Lazarus van Betania, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met die salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wysbebroer Lazarus siek was. En die suster het toe na hom gestuur en gesê: "Here, hy vir wie u lief het, is siek." En toe Jesus dit hoor, sê hy: "Hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word." En Jesus het Martha en haar suster en Lazarus liefgehad. En toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hy was. Eers daarna sê hy aan die disippels: "Laat ons weer na Judéa gaan." Die disippels sê vir hom: "Rabbi, die Jode het onlangs probeer om U te steenig, en U gaan weer daarna toe." Jesus antwoord: "Is daar nie 12 ure in die dag nie, en as iemand in die dag wandel, stamp hy hom nie, omdat hy in die lig van hierdie wêreld sien? Maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat hy in die lig nie en hom is nie." Dit het hy gespreek en daarna sê hy vir hulle: "Lazarus ons vriend slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak." Sy disippels sê toe: "Here as hy slaap, sal hy gesond word." Maar Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. Toe sê Jesus vir hulle rotheid: "Lazarus is dood." En ek is bly op julle ontwil dat ek nie daar was nie, sodat julle kan glo, maar laat ons na nou hom toe gaan. En Thomas wat Didimus genoem word, sê vir sy mededisipels: Laat ons ook gaan om saam met hom te sterwe. Toe Jesus dan uh gekom het, uh het hy gevind dat hy al 4 dae in die graf was. En Betanië was naby Jerusalem omtrent 2 myl daarvandaan. En baie van die Jode het al by Martha en Maria gekom om hulle oor hulle broer te troos. En toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy op te geboet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. En Martha sê vir Jesus: "Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God u sal gee." Jesus sê vir haar: "Jou broer sal opstaan." Martha antwoord hom: "Ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag." Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Sy antwoord hom: Ja, Here, ek glo dat U die Christus is, die seun van God wat in die wêreld sou kom. En nadat sy dit gesê het, gaan sy en roep Maria, haar suster, stilletjies en sê: Die meester is hier en hy roep jou. Sy het toe sy dit hoor vinnig opgestaan en hulle het gegaan en Jesus het nog nie in die dorp gekom nie maar was op die plek waar Martha hom teëgemoet gegaan het en toe die jode wat by haar in die huis was en haar getroos het sien dat Maria vinnig opstaan en uitgaan het hulle haar gevolg en gesê sy gaan na die graf om daar te ween en toe Maria kom waar Jesus was en hom sien val sy op sy voete neer en sê vir hom Here as u hier gewees het sou my broer nie gesterf het nie het toe Jesus haar dan sien ween en die Jode wat saam met haar gekom het, ook sien ween. Hy het geweldig bewoer geword in sy gees en hom ontstel en gesê: Waar het jy hom neergelê? Hulle sê vir hom: Here, kom kyk. Jesus het geween. Die Jode sê: Toe kyk hoe lief het hy hom gehaat. Sommige van hulle sê: Kon hy wat die oog van die blinde man geopen het, nie maak dat hierdie man ook nie gesterf het nie? En Jesus het weer in homself geweldig bewoog geword en by die graf gekom. En dit was 'n spilonk en 'n steen het daarteen gelê. Jesus sê: "Neem die steen weg." Martha, die suster van die oorlede, sê vir hom: "Here, hy ryik al, want hy is al 4 dae dood." Jesus sê vir haar: "Het ek nie vir jou gesê as jy glo, sal jy die heiligheid van God sien nie?" Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê en Jesus het sy oë opgeslaan en gesê Vader ek dank U dat U my verhoor het en ek het geweet dat U my altyd verhoor maar ter wille van die skare wat rondom staan het ek dit gesê sodat hulle kan glo dat U my gestuur het en nadat hy dit gesê het het hy met 'n groot stem geroep Lazarus kom uit en die oorledene het uitgekom aan hande en voete met grafdoeke gebind en sy gesig was toegedraai met 'n doek Jesus sê vir hulle maak hom los en laat hom gaan. Nou die vraag weer, hoe was Jesus die, die siekte en dood van Lazarus verheerlik? Nou interessant hier sien ons weer waar Jesus die metafoor van slaap gebruik wanneer hy oor die dood gepraat het. Ons lees in vers 11 van hoofstuk 11 in Johannes sê Lazarus ons vriend slaap, maar hy gaan om hom wakker te maak. Sommige het gedink hy praat van die letterlike slaap en toe sê Jesus vir hulle ronduit Lazarus is dood. Toe Jesus se Betania kom, vind hy dat Lazarus al 4 dae lank dood is. Eers kom Martha na hom toe en dis vir Martha wat Jesus ons geheteks vers sê, Jesus sê vir haar ek is die opstanding en die lewe; wie in my glo sal lewe altyd ook gesterwe en elkeen wat lewe in my glo sal nooit ster wat tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Nou die Bybel sê vir ons in onder onder andere Psalm 33 vers 6 dat deur die woord van die Here is die hemel gemaak en deur die gees van sy mot hulle hele leer. So die Here het deur sy woord die heelal geskape. Die Bybel sê ons ook dat God deur sy woord kan herskep soos in die geval met Lazarus. Toe die Here vir hom sê Lazarus kom uit in Lukas 11 vers 43 het Lazarus uit die dood uit opgestaan. Hierdie was dieselfde mag wat Lazarus opgewek het, is dieselfde mag wat die wêreld tot stand gebring het. Dit is ook dieselfde mag wat aan die einde van die wêreld die dode in die opstanding weer sal laat lewe. Deur Lazarus op te wek, het hy bewys dat hy die mag het om die dood te oorwin. Wat kan daar Ag waar kan daar 'n groter openbaring van God se heiligheid plaasvind veral vir wesens soos ons wat onvermydelik gaan sterf. Ons vraag aan die einde van die dag vra ons moet weer kyk na Johannes 11 vers 25 en 26. Dit is ons geheteks vers. En dan word die vraag gevra. In een vers lees ons dat Jesus oor gelowiges praat wat sterf. En in die volgende vers praat hy oor gelowiges wat nooit sterf nie. Wat leer Jesus ons hier? En waarom is die begrip dat die dood 'n bewustelose slaap is so uiters belangrik om Christus se woorde te verstaan? En waarom gee sy woorde ons as wesens wat vir die graf bestem is soveel hoop? Nou kom ons kyk 'n bietjie mooi na wat Jesus hierso sê. Johannes 11 vers 25 en 26. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe; wie in my glo sal lewe, allete ook gesterwe. En elkeen wat lewe in my bloed sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glooi jy dit? Hier praat Jesus van twee tipe mense, twee tipe gelowiges. Hy praat van die mense wat gesterwe het en dan praat hy van die mense wat gaan lewe wanneer hy kom op die wolke. Mense wat nie gesterwe het nie. Onthou, ons het gelees in die desiminasiese 4 vers 15 16 en 17 want dit sê ons vir Here deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here sodra gaan mense wees wat nie die dood gesien het nie in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here die ontslapenes hoe gaan daardie sal voor wees sodra gaan gelowiges wees wat in die grafte is dan gaan gelowiges wees wat nie die dood gesmaak het nie wanneer Jesus kom by die wolke. Dit sê, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n groep by die stem van 'n aasengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterwe sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word direk tege moet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Nou met dit, luister nou weer na hierdie vers. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hulle ook gesterwe. So wanneer Jesus terugkom, gaan hy vir hulle die ewige lewe gee. Die wat in die grafte is, hulle gaan eerste opstaan. En dan sê Jesus: En elkeen wat lewe het in my glo. Met ander woorde, wanneer Jesus kom, die mense wat lewe het, hy sê, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Hulle gaan nooit die dood ervaar nie. Die mense wat gesterf het in die tyd wat Jesus gekom het, hulle het die eerste dood geervaar. En elkeen wat lewe het in my glo, lewe tot by die wederkoms van die Here sou nooit sterf tot in ewigheid nie glo jy dit so dink jy daarom dat hy nog gaan mense wees wat nooit eers die eerste dood gaan ervaar het nie en dit word ook genoem hierso in 1 Korintiërs 15:51 tot 53 kyk ek deel hier 'n verborgenheid mee ons sal wel nie almal ontslaap nie ons gaan nie almal dood gaan met Jesus wanneer Jesus kom by wolk nie maar ons sal almal verander word in 'n oomblik in 'n oogwink by die laaste basyn want die basyn sal weerklink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons wie's ons wie is hierdie ons? Die ons is die mense wat gaan lewe wanneer Jesus op die wolk kom. En die dode wat aan Christus gesterf het sal onverganklik opgewek word. So hulle gaan die ewige lewe ontvang met die wederkoms van Christus. En ons, die mense wat lewe wanneer Jesus op die wolk kom, sal verander word. Hieru maak hierdie damp so mooi sin. Jesus praat van hierdie twee groepe mense. En Jesus sê vir haar: "Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy oorgesterf." En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterf tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Broeders en susters, glo u dit. Hou vas aan daardie hoop. Jesus gaan ons kom haal. Vandag 28 Oktober en hier is 'n aanhaling uit die boek Die Koning van die Ewe. Bladsy 530 wat ek graag vir u wil lees. Dit lees soos volg, dit sê: In Christus is die lewe, die oorspronklike onontleende lewe. Hy wat die seën het, het die lewe, in Johannes 5 vers 12. Die godheid van Christus is die gelowiges se waarborg van die ewige lewe. Ween my glo het Jesus gesê: sal lewe al het ook gesterf want elkeen wat lewe en in my glo sal nooit ster wat tot in ewigheid nie gloei dit. Hier kyk Christus in Johannes 11 vers 25 en 26 wat ons skrif wat ons geheteks is vir die week. Vooruit na sy wederkoms dan sal die regverdige dode in onverganklikheid opgewek en die lewende regverdiges in die hemel opgeneem word sonder om die dood te smaak. Die wonderwerk van Christus, ekskuus, die wonderwerk wat Christus nou op Die punt was om skuldig dat ek dit net weer lees. Die wonderwerk wat Christus nou op die punt was om te verrig, sou 'n voorstelling van die opstanding van al die regverdige dodes wees. Deur sy woord en werke het hy hom die bewerker en opstanding genoem. Hy wat self weldra aan die kruis sou sterf, het met die steun van die dood gestaan en oorwin haar oor die graf wat sy reg en mag om die ewige lewe te gee uitgeoefen het. Dis die koning van die Eeuw bladsy 530. Praat inderdaad natuurlik van die opstanding van Lazarus waarna ons hierdie week gekyk het. <coughs> en dan, ons vra vir bespreking. Ons het vier vrae, maar die vierde vraag is vir my bietjie van 'n legkaart, soos mense mooi Afrikaans sê, puzzle. Ehm, um, miskien kan nie my dame help, maar kom ons gaan na die eerste vraag toe. So die eerste vraag sê Baie mense het gedurende die profetiese bedieninge van Elia en Elisa gesterf en ook gedurende Christus se eie aardse bediening. Net 'n paar was opgewek soos wat ons sal lees in Lukas 4 vers 24 tot 27. Nou dink na oor die ondervinding van al die mense wat gesterf het of hulle in die verlede opgewek was en of hulle met die tweede koms opgewek sal word. Watter verskil maak dit in hulle ondervinding toe hulle dood was? Ja die Bybel is baie duidelik in Prediker 9 vers 5 want die lewendes weet dat hulle moet sterwe maar die dooies weet glad niks nie en hulle het geen loon meer nie want hulle na gedagtes word vergeet nou as hulle niks weet nie het hulle geen konsep van tyd nie toe hulle gesterf het het hulle oë toegemaak en wanneer hulle opgewek was of wanneer iemand opgewek gaan word met die wederkoms sal sy volgende bewuste gedagte wees So die Bybel is duidelik dat die dooies weet glad niks nie. OK, die tweede vraag is soos volg. Dit sê baie skrywers het al deur die eeue oor die niksbeideheid van 'n lewe wat in die dood eindig geskrywe. Saam met al, uh, saam met ander lewende skepsels, kyk ons bevers, oesters ens. en so voort, sterf ons almal, maar vir die mens is die verknossing en 'n sekere sin erger as vir die diere want ons weet dat ons gaan doodgaan. En soos wat ons gelees in Prediker 9 vers 5 wat sê want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, nê? Nee? So kyk ons bevers en oesters weet dit nie. Waarom is die belofte van die opstanding dan so uiters belangrik vir ons? Nou ons het al ehm um, <coughs> Eerste Tessalonisense 4 gelees. Ek het hom van vers 15 af gelees, maar ek wou graag vers 13 en 14 en die enfasis op vers 13 ook plaas. Kyk wat sê dit hierop. So? 1 Tessalonisense 4 vers 13. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslaapenes nie. Die ontslaapenes is die wat in die grafte is wat aan Christus gesterf het. Sodat julle nie treur soos ander wat geen hoop het nie. Nou kom dit hulle geen hoop nie. Koms daar mense wat geen hoop het nie. Lees verder vers 14. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslaapenes hoegenaamd nie sal voorwees nie, want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aasengel en met die geklank van die bassein van God en die wat in Christus gesterf het sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. En aan einde hy bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. En dis hierin wat ons bemoediging is. Dis in die opstanding aan die laaste dag wat ons hoop gaan hê dat ons nie sal treur soos ander wat geen hoop het nie. Ons hoop en hierdie vervloekte wêreld is daar die opstallingsmôre en die verlossing van hierdie sondige wêreld vol pyn en hartseer. Kom ons gaan ons volgende vraag toe. Vraag 3. Vraag soos volg, dit sê: Indien jy dink dat die siel onsterflik is en dat 'n uh, die wat dood is, veral die regverdige gedode in die hemel na hulle dood 'n uh, verder lewe Watter behoefte is daar dan vir 'n opstanding aan die einde van tyd? Baie mense sê die liggaam word dan net opgewek en dan gaan die siel of die gees en liggaam verenig word. Dit staan glad nie in die Bybel nie. Dit is uh, spekulasie uh vir die beste wat mens dit kan doen. Ehm um, jy kry dit glad nie in die Bybel. Die Bybel is eintlik baie baie duidelik in uh, Esegiel 18 vers 4 kyk al die siele is myne soos die siel van die vader soos die siel van die seun hulle is myne die siel wat sondig die moet sterwe en dan vers 20 van die Esegiel 18 sê die siel wat sondig die moet sterwe en dit is tog baie duidelik wat die Bybel sê rondom ehm um, dit wat mense gedink dat die siel onsterflik is en nou het dit dood nog steeds aan leef. Dan is die duiwels leenmos nou waar waar hy sê, nee, hy sal sekerlik nie sterwe nie. Toe God gesê het, jy sal sekerlik sterwe. En ons weet hy is die Lenaar en hy is die Lenaar van die begin af. God se woord staan vas. Dan die vierde vraag. Ek verstaan nie die vraag nie, jammer vir my ongeleterdheid. Ek hoop u gaan my kan help. Antwoord asseblief in die kommentaar. Maar die vraag 4 lees ons volg. Indien iemand sou bel en vra, is Sally daar? Sou jy dalk moet antwoord ja, maar sê slaap. Maar indien iemand sou bel en vra, is Sally daar? Sal jy antwoord nie wees ja, maar sy is dood nie. Hoekom nie? Want wat leer dit ons oor die toestand van die dode? Uh ja, dit is vir my, ek weet nie of ek nou regtig mooi die vraag verstaan nie. Maar ehm um, ek het gepraat in hierdie lesie, die lesie het ook gepraat oor ehm um, waar daar in die Bybel uh, as dit na die dood verwys baie kere dan en Jesus self ook dan word dit genoem 'n slaap. 'n uh, Jairis se dogter het gesê sy is nie dood nie maar sy slaap. Vir Lazarus hy slaap. Daniël het ons gelees uh, die ons die wat in die in die ehm uh, stof van die aarde slaap. Ehm um, maar as iemand van my vra ehm um, waar is jou pa? gaan ek sê my pa slaap nie. Ek gou sê my pa is dood, my pa het gesterf. Ehm um, en dit is soos ek reeds genoem het, ehm um, die rede hoekom dit as slaap genoem word in die Bybel. Die mense wat rus in die stof of wat ontslaap of die ontslaapenis ehm um, in Jesus ook self na die slaap verwys het wanneer hy gepraat van die dood, want ons praat nou van die eerste dood. En die eerste dood almal gaan daaruit opgewerk word in die laaste dag. Ehm um, of vir ewige lewe of vir ewige vernietiging. Dis waarom dit Die Bybel draal na verwys as 'n slaap. Die tweede dood verwys die Bybel nie na 'n slaap nie, maar dit verwys na ewige vernietiging, soos ons in 'n paar psalms ook gesien het. Maar ek wil graag ons week se les afsluit dan met hierdie pragtige woorde wat ons ook gelees het hierdie week. Maar kyk net hoe mooi is dit as jy mens vers 1, 2 en 3 lees van Daniël hoofstuk uh, 12. Let's see. In 'n tydheid sal Michael die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan optree en dit sal 'n tyd van benoudheid wees soos daar nie geweet het van dat 'n volk bestaan het tot op die tyd nie. En hier is die belofte ook. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak, sommige tot ewige lewe en sommige tot groot smaakheid vir ewig afgryslik. En dan op vers 3 en die verstandiges sal gloinsters soos die glans van die uitspansel en die wat baie tot regverdiges gelei soos die sterre vir ewig altoos. Is. is dit nie 'n pragtige belofte nie? Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat u ons nie net vergewe nie. Dat u ons nie net ook herstel en sonde in ons oorwin nie. Dat u ons nie net gaan opwek nie. Maar Here, dat u vir ons ewige lewe gaan gee waar daar geen dood hartseer en pyn is nie. Wat Here dit was u oorspronklike plan vir die mens. En u wil sal seëvier. En daarvoor wil ons u loof en prys. Help ons Here asseblief om aan u vas te hou. Dat ons hierdie wêreld ons nie sal trek nie. Vergewe ons tog waar ons val, waar ons gesondig het en was ons skoon met Jesus se bloed. Here ons sien uit na die opstanningsmôre. Help ons om getrou te bly tot dan. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Daar sê, dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag en hierdie week se les. Tot volgende keer, God se regte seën.